Goedenavond, het is woensdagavond, het is ons gebedsgeleentheid. Ek is rechtig dankbaar dat jy saam met ons bid. Ek wil graag vanavond een paar gedagtes met jou wissel uit Handelinge 12. Waar juist die thema oor gebed naar voren kom. En ons thema is dat jy sal ontvang in gebed. Kom ons maak ons oor toe. Here, as ons nou saam naar gebed kyk, kom wees in ons midde asseblief, in Jesus naam. Amen. In hierdie gedeelte het ons die verhaal van een merkwaardige gebed en nog meer merkwaardig die manier hoe die Here hierdie gebed geantwoord het. Koning Herodes het vir Jakobus, die broer van Johannes, laat doodmaak. En die Jode was baie tevrede daarmee. Toe hy agterkom en hou daarvan, het hy verder gegaan en vir Petrus as die leier van die apostels gearresteer. Hy het die bedoeling gehad, hy wil hom ook doodmaak. Maar die arrestatie was gedurende die week van die Paasfees. Dit was die heilige week van die Jode. En dan was die Jode baie gewillig dat Petrus doodgemaak moet word, wil hulle dit nie hê tydens die heilige week nie. Hulle wil nie daar die week verontreinig nie. Daarom was Petrus in die gevangenis gegooi, moes daar gehou word, totdat hy tereggestel kon word. Dit gelyk of daar baie min hoop vir Petrus is. Eindelijk was daar geen hoop nie. Hy was in hierdie veilige vesting, ondeurdringbaar, en hy was bewaak deur 16 soldate. Hy was vastgeketting aan elke gewrig van hom, aan een soldaat, en het aan weerskante van hom gelê. Maar die christene in Jerusalem het gaan klop aan die deur van die hemel. Want jy sien, hy moes goed bewaak word, want die christene het die eenaardige vermoë gehad om uit die gevangenis uit te kom. Maar nou het die christene gaan klop aan die deur van die hemel. Hulle besluit, hulle gaan die Here betrokke maak, vir hom vra, dat Petrus vrygelaat gaan word. Nou, dink vir 'n oomblik, as die vyande van Petrus in die kerk geweet het, wat pogings hierdie mense aanwind, dat hulle wil bid, dat Petrus vrygelaat moet word, sou hulle definitief daaroor geglimlag het. Hulle sou vir mekaar gesê het, kom ons kyk wat word van die gebede van hierdie christene. Maar net hulle geweet, wat die christene gedoen het, was in pas met wat die Heilige Gees wou doen, en daarom was hulle gebede so merkwaardig, suksesvol. Kyk, baie keer sê mense, alles gebeur vir 'n rede, en hulle sê dit eindelijk om te sê, as nie veel wat ons daarin kan doen nie, ek het geen verantwoordelikheid nie. Of hulle sê, wat moet gebeur, sal gebeur. Maar weet jy, dis nie wat ons in hierdie verhaal sien nie. Genadiglik, gooi die Here nie alles in sulke dooie konkreet nie. Hy word nie in 'n hoek geverf, deur wat gebeur, deur ander heidene om ons sien. Hy hoor as sy kinders met hom praat. Hy gryp in. In Jeremia 18 stel hy dit duidelik. Hy maak planne. Die Here is nie onvoorbereid nie. Hy is die Almagtige. Sy wil en sy planne is in lyn met wie hy self is. Hy is met ons deur Christus, deur die Heilige Gees. Daarom is die toekoms nooit iets waarin ons uitgelewer is nie. Wat moet gebeur, moet maar gebeur nie. Die Here word nooit omkant gevang nie. Niks kan ons van sy liefde in Christus skei nie. Waarskynlik het Petrus daardie aand nie baie vrese gehad nie, want hy het vastgeslaap, die aand voor hy tereggestel word. Daar was by nie veel wat hy kon doen nie, want hy het gesê hy is beskermd deur 16 soldate, hulle daar voor die deur gewees, hy was binnen in die vertrek gewees, weerskante van hom geslaap. Skielik het daar 'n helder lig in die gevangenis geskyn. Die engel van die Here het Petrus aan die sy gedruk en hom wakker gemaak, hoor hoe sê vers 8 dit. Toe sê die engel vir hom, maak jou gordel vas, trek jou skoene aan. Petrus het gedoen, toe sê die engel vir hom, trek jou bokkleed aan, kom saam met my. Die soldate was allemaal vas aan die slaap, en ongehinderd het die engel en Petrus by die eerste groep wagte verbygegaan, dan by die tweede groep wagte, dan hulle by die sterk ysterhek gekom wat aan die stad toe gelei het, beweeg die vinger van die Here uit die hek van self opgemaak, dan gaan hulle uit, en as Petrus veilig is, dan verlaat die engel hom. Jy sien, dis enige boodskap van wat gebeur as die Here 'n mens kon vrymaak. Dan val jou kettinge af. Dan word die gevangenskap gebreek. Dan maak deure oop sonder jy eers daaraan raak. Dis eintlik 'n hele preek net in hierdie ding wat hier gebeur. Dis eers dan dat Petrus besef. Weet jy wat moes gebeur het nie gebeur nie. Dis nie dat ek droom nie. Hy sê in vers 11. Toe dring dit tot Petrus deur wat met hom gebeur het en hy dink, nou besef ek eers regtig dat die Here sy engel gestuur het, om my uit die hande van Herodes te red, en van alles wat die Joodse volk van plan was, om te doen.
Hy gaan dan reguit aan die huis van Maria, die ma van Markus. En daar ontdek hy dat hy nog steeds bezig is om vir hom te bid. Een diensknegt, meisie, naam van Rode, moes ook bezig geweest het om te bid. En as hy dan hoor, iemand klop, dan springt sy op om die hek te gaan oopmaak. Maar as hy Petrus se stem herken, in plaas daarvan om die hek oop te maak, hardloop sy terug en sê vir hulle, Petrus is by die deur. Hulle glo natuurlijk glad nie. Nou kun jy hom sien. Die Heere antwoord selfs 'n ongelovige gebed. Maar Petrus het aangeklop. As hulle uiteindelik die deur oopmaak, dan sien hulle die levende bewys dat die Heere hulle gebede geantwoord het. Nou as ons kan uitvind hoe hierdie mense gebid het, dan gaan dit natuurlijk vir ons baie help, sodat ons ook op dieselfde manier kan bid. So kom ons kyk na vers 5. Daar staan so as hy dan in die tronk bewaak, maar die gemeente het aanhoudend vir hom tot God gebid. En hier is 4 wonderlike sleutels in hierdie paar woorde opgeteken. Dit beskryf duidelik hoe hulle gebid het. Kom ons kyk na die eerste een. Daar staan, die gemeente het aanhoudend vir hom tot God gebid. Ek wil daar die woord tot God uitlig. Jy sien wat die gebed wat ontvang as hy dit vra, is die gebed wat met die Here praat. En as daar enige krag in ons gebed moet wees, as daar enige iets wat ons moet ontvang, dan beteken dit, die Here sal dit vir ons moet gee. Ek en jy het nodig om te leer, hoe kom jy in die teenwoordigheid van God? En hoe praat ek daar met hom? Kyk nou mooi daar die woorde, tot God, dat het in jou hart ingaan. Nou hoe kan ek en jy in die teenwoordigheid van God kom, om daar met hom te praat? En jy gaan sien, daar is 2 antwoorde hierop. Lees saam met Hebreërs 10 vers 19 en 20. Ons het dus nou deur die bloed van Jesus vrye toegang tot die heiligdom. Hierdie weg het hy vir ons gebaar deur sy liggaam. Laat ons tot God nader met 'n opregte hart, met volle geloofsversekering. Die eerste belangrike sleutel, hoekom ek en jy na die Here toe kan gaan, is as gevolg van die bloed van Jesus. Dit beteken, ons sondes is op hom geplaas. Hy het my plaasvervanger geword. En daar in die kruis het hy die dood gesterf wat ek moes sterf. Hy het die verwerping ervaar wat ek moes ervaar. Hy het die plek van die vervloekte ingeneem. En toe het hy in die heiligdom ingegaan. In die teenwoordigheid van die Here. Die beste persoon onder ons kan het nie waag om die teenwoordigheid van God te kom op grond van sy eie verdienste nie. Kan niks by die Here kry op grond van sy eie goedheid nie. Maar terwille van die bloed van die Here Jesus kan ons in die heiligdom ingaan. Kan ons met 'n opregte hart met volle geloofsekerheid kom. Die tweede deel kry ons in Efesiërs 2 vers 18. En daar staan, daarom het ons almal deur die een gees vrye toegang tot die Vader. Dit beteken om regtig te kan bid is ook die werk van die Heilige Gees. Wanneer ek en jy bid, dan neem hy ons letterlik aan die hand in die teenwoordigheid van God. Hy maak die Here vir ons 'n werklikheid as ons bid. Het jy al ooit hierdie ervaring gehad, dat as jy kniel om te bid, dan voel het vir jou, sjoe, ek praat met niemand nie. Wat moet jy in so 'n tyd doen? Luister nou mooi. Word net stil. Kyk op na die Here. Vra vir hom om die belofte ook vir jou te vervul, dat hy sy Heilige Gees sal stuur om jou in sy teenwoordigheid in te bring en om werklik vir jou en vir my te maak. Wag dan, met verwagting. Die Heilige Gees sal kom. Hy sal ons in God sy teenwoordigheid inneem. Hy gaan God werklik vir my maak. Die tweede belangrike ding wat ons kry hier in vers 5, die gemeente het aanhoudend vir hom tot God gebid. Kyk nie daar die woord aanhoudend. Die Engelse vertalings praat van earnestly, met groot erns. Nou ek en jy kan nooit soos deur Jesus bid nie, maar jy onthou hoe dat hy met erns gebid het. Die Hebreërs sê vir ons, hy het harde geroep en trane gebid. In Lukas 22 vers 44 lees ons hierdie woorde. Hy het nog ernstiger gebid, sweet het soos bloeddruppels geword, wat op die grond val. En die kerk het aanhoudend vir hom gebid. En dis 'n gedagte wat ons telke maal in die Bybel kry. Jeremia 29 vers 13 sê, jy sal my soek en my vind, as jy na my soek met jou hele hart. Hier kry ons die rede waarom so baie van ons gebede nie betekenis het nie. Want daar is so min van jou hart daarin. Daar is so min erns daarin. Dis of jy nie regtig dit begeer nie. Kom ek toets jou. Stel ek jou vra,
Waarvoor het jy vanochtend gebid? Ek het geen twijfel dat die meeste van ons sal sê, ja, ek het gebid nie. Maar as ek jou sal sê, waarvoor het jy gebid, dan sê ek bevrees dat dit so makkelijk sal wees om te sê, weet jy, ek kan nie onthou nie. Romeine 15 vers 30, dis ons hierdie interessante woorde. Paulus sê, stry saam met my deur vir my te bid, dat God my veilig mag hou, tussen al die ongelowiges in Judea, dat my hulp aan Jerusalem aanvaarbaar mag wees vir die gelowiges. Daardie woord, stry saam met my, beteken letterlik, kom veg saam met my. Weet jy, ons is so goed bewus van die feit, ek het nie verdien niks voor die Here nie. Ons moet in die geloof kom en rus in die geloof. Daarmee bedoel mense dikwels, vat dinge nou kalm in jou geestelike lewe. Kom niet in die Here se teenwoordigheid soos 'n klein kindjie, rustig, vertrou jou Vader. En het is waar, dis regtig so. Maar weet jy, daar is 'n ander kant van die waarheid ook, en die waarheid weet jy altyd twee kante. Jy sê net ek, jy moet rus in die geloof nie, maar ons het ook partykeer 'n geveg in die geloof. Die Bybel het meer te sê oor die geveg van die geloof, as oor die rus van geloof. Weet jy, dit beteken nie, dat ek en jy nou die Here se arm moet gaan draai, as ek sê, moet veg in die geloof nie. Moet bykie jouself Kolossense 4 vers 12 dit. Paulus sê, Epafras, staan in diens van Christus Jesus, en hy bid altyd ernstig vir julle, dat julle staande mag bly, geestelik volwasse, en alles volkome gehoorsaam aan die wil van God. En daar die woord, ernstig, is daar die woord wat beteken, dat is een strijd, dit is een stuk arbeid. Ach, weet jy, hoe gemakkelijk neem die meeste van ons nie ons gebede nie. Hoe min van ons hart is daarin, hoe min haal het uit ons uit, hoe min tel dit uiteindelik. Weet jy, een baie praktiese vraag is natuurlijk, hoe kry een mens dit? En in Romeine 8 vers 26 en 27 kry ons die sleutel. Die Gees staan ons ook in ons swakheid by, ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie, maar die Gees self pleit vir ons met versigtinge, wat nie met woorde gesê word nie. En God wat die harte deurgrond, weet wat die bedoeling van die Gees is, want hy pleit volgens die wil van God, vir die gelowiges. Ons enigste hoop, is dat die Heilige Gees iets in ons harte sal skep. Het jy al ooit gebid, en ek wil het weer vra, asof jy maar net een paar woorde sê, wat moet jy dan doen, moet jy ophou bid? Nee, wacht so oomblik. Jy sien, as daar ooit een tyd is, wat jy moet bid as jy voel jy wil nie bid nie, dan sit juist dat ek en jy opkyk na die Here en die Heilige Gees vir hom te kom oorneem, volgens sy belofte, om in jou hart te kom beweeg, om die woorde ook op jou gemoed te kom lê, om daar die ernst te kom bring, dat jy kan aanhou klop. Weet jy wat, as jy dit gaan ervaar, gaan jy iets beleef dat God by jou is. Een derde saak wat in vers 5 vir ons na vore kom, daar staan die gemeente het aanhoudend vir hom tot God gebid. Weet jy, dis of die Here behaag het daarin, as hy kinders saam bid. Daar is krag in die gebed van een persoon wat alleen bid. En ons het baie voorbeelde daarvan in die Bybel. Wonderlike dinge wat gebeur. Maar die Here Jesus sê vir ons, dat die Here spesifieke behaag het daarin, as twee mense saam bid, of meer. Hoe stel Matteus 18 dit vir ons? As twee van julle op aarde oor enige saak saamstem en daar oor bid, sal my Vader wat in die hemel is, hulle dit laat kry. Want waar twee of drie in my naam saam is, daar is ek by julle. Dis of die Here daarvan hou as sy liggaam funksioneer. Hy hou daarvan as daar eenheid in gebed is. As God deur sy Heilige Gees dieselfde las op twee persone lê, meer mense lê, en hy bring die eenheid van die Gees, weet jy, dan is daar nie 'n krag in hierdie wêreld of uit die duivel uit, wat ons kan verhinder om dit te ontvang wat die Here vir ons wil gee nie. En die Here Jesus beloof, ons Vader sal dit vir ons gee. Kyk net die laaste saak wat in vers 5 vir ons na vore kom. Hulle het vir hom gebid. Jy sien, hierdie gebed was 'n spesifieke gebed oor 'n spesifieke persoon. En weet jy, dis 'n gebed waarvan die Here hou om te antwoord as ek spesifiek bid. En dit help my om spesifieke antwoorde dan ook te kan sien. Gaan kyk maar hoe algemeen en vaag ons gebede dikwels is. Dit klink so mooi en is goed natuurlik, maar dit vra nie spesifiek nie, en daarom kry ek ook soms nie 'n antwoord nie. Ek wil maar net weer vanaand jou aandag vra vir ons afhanklikheid van die Heilige Gees as ons bid. Want jy sien, as ek iets wil bereik, moet ek onthou, dis die Heilige Gees wat my in staat stel om tot God te bid, wat my in sy teenwoordigheid wil inneem,
wat vir my daar die aanhoudendheid wil bring, die erns wil bring. Het is die Heilige Geest wat die eenheid bring, zodat ik samen met iemand anders kan bid. Het is die Heilige Geest wat my wys hoe ek specifiek moet bid. Net de laatste zaak, als ik afsluit vanavond. Als je die gedeelte gaan lees, dan schrijft die bekende theoloog John Stott. Hij sê hierdie hoofstuk begin met Jacobus wat doodgemaak is. Petrus wat in die tronk is. En Herodes wat het lyk of het net als in sy hande is. Maar hetzelfde hoofstuk eindig met Herodes wat dood is. Petrus wat vry is. En die woord van die Here wat triomfeer. Die punt daarvan is dat die wereld God teestaan te vergeefs. Ek het vir ons een paar gebedspunte vanavond. En ek wil hê, julle moet saam daaroor bid. Kom ons bid vir ons gemeente. Kom ons bid ook vir ander gemeentes. Kom ons vra vir die Here dat families sal bid. Kom ons bid vir ons gemeenskap, ons dorp. Ons vra vir die Here se seën. Kom ons bid oor die sake waarmee ons sukkel. Ons weet van die munisipaliteitse situasie. Ons weet van die elektrisiteit, van die water. Kom ons bid vir die groot werkverskaffers hier in ons gebied. Kom ons vra vir die Here dat hulle leiers hom ook sal ken, dat hulle ook sal bid. Kom ons bid vir ons sendelinge, ons bid vir ons land, daar is vreselike hofsake aan die gang, daar is onreg. Ons bid vir ons regeringsleiers, ons bid vir 'n geestelike ontwaking, vir gebed, vir geestelike groei. Kom ons vra vir die Here om ons bewus te maak van sy antwoorde op ons gebede. Af weet jy, ek sluit elke week af met die woorde, ek is bly dat jy saam met ons bid. Ek bedoel dit. Mag die Here jou gebede gebruik om sy koninkryk te laat kom.